Ons is in week 4 van Hoe leef ek met hoop in die donkerste tye van my lewe. En ons gebruik die boek Habakuk en ek hoop jy het die vorige 3 weke geluister want dit begin baie doom en gloom en bad van jy gaan hoor dit kan nog slegter gaan in jou omstandighede. Dit kan nog slegter gaan in jou huis, in die land, in jou werk en finansies, maar ten spyte van die waarheid wat jy hoor dat dit slegter gaan, kan jy hoop hê. En die hoop gaan oor wat se karakter. In hoofstuk 1, ons het dit nooit saam gelees nie, maar in hoofstuk 1 dan sê hy, Here, ek ken U. U is nog van altyd af daar. U is 'n volmaakte God. En U sal onmoontlik net kan terugsit en kyk hoe tref harder rampe U se kinders en niks daarmee doen nie. So hy sê, Here, alhoor ons, dit gaan nog slegter gaan, weet ek. Dit kan nie vir altyd aanhou nie. Want U God, U karakter kan nie terugsit inox doen 'n as aslegte goed met die kinders gemeente. So hy beroem hom op God se karakter hoofstuk 2. Ons het dit ook hier saam gelees nie en dan sê hy die God wat op sy troon sit in die hemel sal op die regte tyd reageer en regverdigheid na die are toe bring. So so jy moet weet Habakkuk as skryf hy baie harde woorde dat dit gaan slegter gaan. Hy galdeers in die Babiloniërs of sonde of siekte of armoede of wat. Dit gaan ons boelie en ons gaan seer kry en dit gaan 'n lang tyd vat. Al skryf hy al die goed, beroem my hom die heeltyd op wie is God. En al vat dit lank. God sal deurkom, regverdigheid sal deurkom. Okay, dit was hoofstuk 1 en 2. Goed wat ons gesien het, jy moet kan hoor, staan op die muur, skryf neer wat jy hoor. Dit gaan waar word op God se tyd. Jy moet kan geduldig wag. Klomp goed wat ons gehoor het in hoofstuk 1 en 2. Dis oor 'n lang tydperk geskryf. Nou hier redelik aan die einde van Habakkuk se lewe. Nou sê hy hy begin hoor dat God gaan nou optree en dinge gaan nou begin draai en verander maar dit het, het nog nie gebeur nie. Hy hy sê net dat die tyd kom nou naby. Dat God gaan nou optree. Nou hoofstuk 3 begin met baie interessante woorde en ons gaan daar begin en dan daarna kyk. Habakkuk 3 vers 1 sê hy e 'n gebed van Habakkuk die profeet op die wysie van sig jou not. Nou uh, nou dadelik dink ek het jy geskrik, nê. Sig jou not. Dit is 'n woord in die Bybel. Jy het geweet. Kan ek vir jou sê Dis die enigste plek in die Bybel waar daai woorde staan. Daar daar's en ek dink Psalm 7, 'n uh, verkorter weergawe is Sigjo, nie as Sigjo not nie, net as Sigjo en en slim ouens sukkel met hierdie vertaling van wat beteken dit om 'n lied te sing of 'n gebed te sing op die wysie van Sigjo not. Nou, die Amplified vertaling is een van die beste vertalings van Wat beteken die woord Sigjonot? Hoor wat sê in die amplified. A prayer of Habakkuk the prophet. Sit to the lyrics or the song Sigjonot in ons hierdie woorde. The musical heading suggest that this chapter should be son wild and enthusiastic or wrath wild and enthusiastic music. Wow. Hier in hierdie depro boek wild and enthusiastic music so so hoofdstuk 3 sê hy hier is my gebed en ek sing hom wild ek sing hom enthusiastic ek sing hom with boldness nou go go go's parata wanneer sing jy wild wanneer sing jy enthusiastic kan ek met respek sê nie by 'n begrafnis nie ek bedoel ons doen baie begrafnisse ben En die mees opgewekste lied by 'n begrafnis is omtrent die oorwinningslied. Ek sien en my gees, die glorie, nê? Nee, Daily, dit nee, is dit is dit wat ons doen. Maar by 'n begrafnis sing ons nie wild en enthousiasties nie, waarsin ons wild en enthousiast op 'n ak beval, nê? Nee of wild enthusiastic wanneer die span wen en wanneer alles goed gaan en wanneer die land blom en wanneer daar baie diere en vrugte is en alles werk en die ekonomie is great en ons almal het 'n goeie land en 'n toekoms dan sing ons wild enthusiastic nou nou moet jy word hou be sing wild and enthusiastic nog voor alles verander jy sien dis hoe jy hoop kry onthou laasweek het ons sê die regverdiges sal deur die geloof lewe Die regverdige beroem hom op die karakter van God, nie op uiterlike gebeurtenisse nie. Die regverdige leef met hoop oor wie Jesus is. Jesus het wild enthusiastic gesing, Sig jou not voor die kruis. Met bultnis, met geloof dat my God gaan my nie in die dooderyd los nie, maar hy gaan my opwek. Psalm 16 Hai gamo op, ek gaan nie in hierdie graf agterbly nie. My God sal my nooit begewe en my nooit verlaat nie. Jesus het dit wild en enthousiasties gesing. Kan jy sin? In die moeilikste tye. Ek gaan dit met baie liefde sê. Ek was al in baie kerke. Ons kan nie eers mooi sing in goeie tye nie. Ons ons trek al oulikies, nee. O, oh, dis so lank en so swaar. En o, oh, so moeilik en so verskriklik. Ek weet baie kerke, kom aan, wees kosweerlik. As hulle net 'n poeënlike drom raak slaan of 'n bietjie kitaar of 'n bietjie instrumente gebruik, o, wow, grootste sonde stap nou in hierdie huis in. Kom ons wees eerlik. Ons moet wild enthusiastic sing in die donkerste tye van ons lewe. Ons moet kan met boldness God loof al het ek niks. Dis dis wat Tabbie Kiekie skryf. So hy sing 'n lied op hierdie woordjie sig jou not. So kom ek kom ek jy leer hom, né? Seem ons al dan, ons by jou wys. Sig you not. Nou skrik jou kinders sê. Sis pa, moenie so vloek nie. Okay, maak okay, nie saak nie, né? Sig you not. Wild enthusiastic music. Kom ons gaan lees net die konteks klaar. Want Habakuk 3 vers 16 sê hy hierdie woorde: Tog sal ek rustig wag vir die dag wanneer rampspoed die mense tref wat besig is om ons aan te val. Sodra dit nog nie gebeur nie, né? Die Chaldeeërs en die Babiloniërs brand nog hierland. Die Chaldeeërs en die Babiloniërs is nog besig om Israel te onderdruk. Maar, maar Habakuk sê, ek sal geduldig wag. En wat gaan ek doen terwyl ek wag? Onthou, wat beteken die woord Habakuk? Embrace. Hy gryp God vas. Hy bid Hy vertrou, die regverdige sal in die geloof leef. Hy hoor goed by die Here. Hy skryf dit neer. Hy wag geduldig tot die goed gebeur. Wat doen jy terwyl jy wag? Sê Genoa. Jy wag geduldig. Hoor wat sê hy? Selfs al sal die vye boom nie bot nie. En die wingede sonder drywe staan, al het die olyfoes misluk en lewer die landerye niks op nie, al vergaan die kleinvee in die veld en is die beeskrale leeg, tog, ten spyte van alles, sal ek my verbly in die Here. Ek sal juig oor God wat my verlos, die oppermagtige Here is my krag. Hy maak my voete soos die van 'n rhibok op hoë plekke, laat hy my veilig loop. Ek in 'n ander woorde baal want sê wow. Kan ek in die middel van my donkerste nag dit skryf? Here ten spyte daarvan dat my plaas afgebrand het. Here ten spyte daarvan dat haar nie milioes is hier jaar, ten spyte van droogte, ten spyte van diefstal, ten spyte van geweld. Ten spyte daarvan dat ek gebid het in die bloed van Jesus oor al my goed gepleit het en goed het nog steeds gebeur. My kind het nog steeds siek geword en ek het nog steeds my werk verloor. En die land werk nog steeds en ek dink 'n land moet wees nie en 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 geweld is nog oral, en korrupsie is nog oral. En ten spyte van alles sal ek sig jou not. My verbly in die Here en eksel met hoop leef. Al sê die Here ook vir my dit gaan nog eers slegter gaan en dit gaan nog geruk vat en dit gaan nog tyd vat. Gan die kerk van die Here Jesus Christus sonder die hardste sing wat hulle nog ooit gesing het en sal hulle met hoop leef en met krag leef. Die God, die oppermagtige Here is my krag. Nie nie 'n land nie, nie 'n regering nie, nie 'n verkiesing nie nie bankbalans nie, nie, nie 'n dokter nie. Nee, nee, my krag is die oppermagtige, oppermagtige Here. Wat sê ek? Ek het vir jou 'n toekoms. Ek kyk na jou en nie draai sal kom en die verbetering sal kom en jy sal wees soos 'n robok wat op hoë plekke loop. Mense, Habakuk hier vir jou hoop in die donkerste tye. En weet wat? Love wat van die boek Habakuk, hy gee nie valse hoop nie. Hy gee nie valse profese nie. Hy skree die vrede, vrede, happy, happy, lekker, lekker nie. Hy sê donker, swaar, galdeurs, moeilikers, Babiloeners, en swart tye. 'n Een gedeelte sê hy my binneste het geskinder en geruk toe ek alles hoor. Ja, ek weet van jou nie. My binneste ruk en skinder as ek Koeraan lees. My binneste ruk en skinder as ek sien wat partykeer om ons aangaan. Hy sê ten spyte van al hierdie goed, sal ek sê Gideonat Ek sal my verbly in Here. Alles daar nie die olyfoes nie. Alles daar nie die wingerde nie. Alles daar nie die diere in die kraal nie. Alles daar nie die inkomste nie. In Allet ek nie dadelik gekry wat ek wou nie. Ek gaan wag. God enprys en God worship. Mense, ek dink ons sing heeltemal met. Kan ek kan ek kan ek lui wel ek dink ons Afrikaners sing heeltemal ten minste sag. Ek weet van jou nie maar kyk baie keer kerk en ek besoek baie kerke en hierdie is met baie lawaai. Ja, by baie ander kerke, alles is lout. Alles sing flat out. Dit is wow. So vir die gaanse kerke. Hulle was 'n borg hiervoor die kerk, stilte kerk. Ja, stilte. Goeie blinhou stil. Is dit rarig? Hoop is dit hoe die kennis van God se krag hoe dat die, die aarde gaan vul. Met 'n klomp droepie Christene wat hopeloos leef wat sonder buldness sing, is dit deur die kennis en die heerlikheid en die krag van God hierdie aarde, hierdie donker tyd met lig gaan val as ek en jy nie met hoop kan sing inskry en, en bly wees en sê my hoop is nie in die koerant nie my hoop is nie in die volgende verkiesing nie my hoop is nie in die dokters my hoop is nie in die werk nie my hoop is nie in die paycheck nie my hoop is nie in die resultate wat ek sien nie my hoop is in die karakter van God Hoofstuk 1 het ek al gesê skryf hy God is volmaak God is ewig God sal nie stil bly nie. Hoofstuk 2 skryf hy: Ons God wat op die troon sit in die hemel, wat op die seat van authority sit. Ons God wiese koninkryk sal kom, sit op sy troon en nee, hy kyk. Hoofstuk 3 sê hy: En aksalonos sing. Want ons God is goed en hy maak my bly en hy werk binne in my in 'n ewige hoop wat nie tydelik vasgevang is aan omstandighede nie. Kom ons bring weer na Jesus toe, né? Nee, Jesus. Algoeufstuk gaan ook oor Jesus. Wat het Jesus vir sy disippels sê? Hy sê: "My blydskap gee ek vir julle." Nie blydskap soos wat die wêreld het nie, anders sê hy: "Want nog 'n kortere kees ek by julle." En dan gaan na hartseer kom. En al gaan al pyn wees. En dan gee jy uit mekaar uit gedryf word. Maar hou goeie hoop. Ek het hierdie wêreld reeds verslaan en hou my blydskap in julle en hou my geloof in julle. Laasweek, die regverdiges sal deur die geloof leef. Onthou dit. Vir 300 jaar het die vroeë kerk voluit geloof en geprys en God geaanbid sonder tekens, sonder resultate is 300 jaar gevat vir staat en kerk om een te word en om kerkherken te kry. Maar aan daai 300 jaar het hulle hard gesing. Sig yo not. Wild enthusiastic music. Het uitgegaan uit die kerkheid. Want ons God leef. Jy bou jou op die karakter van God. Ek wil afsluit. In ons land Dit gaan altyd lekker nie. Daar gebeur mooi goed ook. Ek ek hou van die lekker nuus ook, nê. Ek hou van uh uh regverdigheid, daar waar daar nie rasisme is nie. Ek hou van mooi stories waar wit en swart goeie endings het. Ek love dit wanneer ons land werk. Kom aan, ons is almal daar, maar nie is ook eerlik. Werk nie elke dag. Nie. Alles is nie altyd mooi nie, nê. En dan dan begin jy moedeloos raak en sê, "Maar wat van my?" Ek dien die Here. Ek soek die Here om um, in jou wys, in jou werksplek, in jou liggaam, in verhoudings, bid jy vir die wil van die Here om te kom en dit gebeur nie altyd dadelik nie. Partykeer moet jy lank wag voordat jy die resultate sien en dan hoe behou ek hoop? Nou in my eie lewe, my en my vrou, my en my gesin se lewe, het ek hulle die laaste versie van Habakkuk geleer. Die laaste versie van Habakkuk het ek veel geleef. Hy sê hy maak my voete Soos die van 'n ribbok en op hoë plekke laat hy my veilig loop. So twee weke terug sal jy onthou het ek baie klem gelê op die woordjie my. Onthou jy? Habakkuk het sê ek sal my plek inneem op die wagtoring en ek sal wag todat God my gebed of my versoek antwoord en my 'n antwoord. Hy het meer as 4 keer die woord my, my, my gebruik. Hier aan die einde gebruik hy weer die woordjie my. Hy sê nie Hy maak die volk Israel se voete soos die van 'n ribbok en hy sal die volk Israel laat loop op hoë plekke. Hy hy sê aan die einde van hoofstuk 3 se hy hy laat my voete word soos die van 'n ribbok. Hy laat my op hoë plekke loop en hier's iets amazing wat jy moet hoor. Jou verhouding met God is nie gekoppel aan die land se verhouding met God nie. Jou verhouding met God is nie gekoppel aan 'n volk of 'n nasie of 'n taal of 'n land ethos of 'n land se beleid of wat jou verhouding met God is uniek en God laat jou voete word soos die van 'n ribbok as jy hierdie boek hierdie boek se boodskap vat so so hierdie woorde 10 van Titus vat die een vat dit en uit 11 mense sal een sê hy maak my voete soos die van 'n ribbok die een wat die boodskap vat die een wat op die wagtoring bid en wag tot die Here met hom praat en hy skryf die visie neer wat die Here vir jou gee en hy hou aan worship en sing enthusiastic en hy staan in die oggende op en die kennis van God vul hierdie aarde en jou God sit op die as jy hierdie boodskap vir jou vat maak hy jou voete soos die van 'n robok en jy hoef nie terug te kyk jy hoef nie bang te wees nie jy hoef nie in vrees te leef in hierdie land nie Hieruite sê ag wat nie die Here gaan met jou praat hy gaan vir jou antwoorde gee hy gaan vir jou advies gee hy gaan vir jou planne gee hy gaan met sy gees gaan hy sy heerlikheid vir jou gee en jou voete sal wees soos die van 'n Reebok wat sê hy wat op hoë plekke kan loop moeilike goed regkry amazing goed suksesvolle goed voorspoedige goed so mense die boek Habakkuk <laughs> klinkie soos 'n boek van hoop nie klink soos hierdie morbiede boek van die helde val ons aan Babiloniërs vat alles ons word gestraf Israel er kry seer maar in die middel van hierdie boek is daar so goue draadjie dis nie die waarheid vir die individu nie die individu kan na God toe gaan en hy maak my voete soos die van 'n ram op hoë plekke laat hy my veilig loop ons moet afsluit laaste sinnetjie onthou jy Jesus Filippense 2 en hy het dit geen roof gevaarlig om gelyk te word aan die mense en hy het gegaan en hy het gesterf en hy het gesterf aan die kruis en hierdie woorde en God het hom 'n naam gegee bo elke ander naam. Klink dit soos 'n rubboek? Nou Jesus, die naam bo elke ander naam. En waar loop hy? Op hoe pleke sit hy aan die regterhand van die Vader. Kan jy sien die hele boek Habakuk gaan eintlik oor Jesus? En as ek en jy in Jesus is, dan kan die hele boek Habakuk my lewe gaan. En as ons ons land kan kry in Jesus en as ons meer mense in Jesus kan kry, dan is hierdie hele boek vir ons land. Ons kan op hoë plekke loop. Ons kan saam met Jesus op hoë plekke sit. As ek en jy hierdie boek vat en leef, skryf, bid, wag, embrace en worship enthusiastic. Gons luister na hierdie volgende lied. Weer presies by my 'n lemte van daai Net goedits aan my vol ek se wil net leef met voet te van die reitheid in 'n hart wat nooit vergid is by my 'n lemte van daai By my en ligte van leu Net het ek son my vol ek so for lately met peter van der uit hy die hart word nooit vergeet die spyn Ek wil saam met mense hierdie reeks afsluit in gebed wat sê Here, gee ons u hoop. Kom ons bid saam. Hemels Vader, al sal alsvarekeerd loop, sal ek nie op ou sin nie. Al sal alsvarekeerd loop, sal ek nie op ou glo nie. As alsvarekeerd loop, sal ek nie op ou die visies neerskryf nie. Ek sal geduldig wag, Here. En dit bid ek vir elke gesin, elke familie, elke moedeloose mens daar buite. Vertrou op God. Jou Here is kragtig en op die regte tyd sal hy deurkom vir jou. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.